Kykie nie. Maak dit sin, sê gewoon net vir my hoe. As jy mos besluit die dag sy is 'n tomboy. Die rede is sy wil nie 'n vrou wees nie, sy wil nie 'n man hê nie. Sy wil 'n vrou hê. Reg genoeg. Maar sy is soos, sy's mannetjie. Die man kan in jou vat nie. Sy is ook soos een van ons, man. En ek het 'n probleem met dit nie. Selfs soos 'n vrou. As 'n vrou wil, of nee, ek lieg, jammer. As 'n man wil gay draai, hy wil nie meer 'n man wees nie. So my wil 'n bottom wees. Hy wil 'n vrou mens wees. Hy wil deurgaan met 'n vrou deurgaan. Okay, nou sê vir my, hoe maak dit sin? Sy is nou 'n tomboy, reg? Sy is tussen die ouens, sy en die ouens uit, sy het sy kinders, sy doen al die goed pad. Hier oor 'n paar maande, sorry, is sy nou swanger. Sê net vir my hoe maak dit sin? Sy kan mos nie wil van 'n tom of van 'n mannetjie wil wees. En sy het weggekom van die vroumens lewe af om 'n broer te wees. Maar nou is hy in die gat. Sê hulle soos 'n man wat nou gay gaan raak. Hy wil 'n vrou wees. Nou gaan maak hy 'n meisie swanger. Hoekom? Nou kan sy mos maar straight gebly het. Ek sê aan mekaar, sy is al lank alles. En nou was dit maar nou net 'n cover-up of 'n ding. As iemand my daai kan explain, stuur my 'n boodskap, comment, enigiets. Maar make it make sense, regte waar.